Met 'n bloedrooi fiets, klare klets, kom leer ons almal iets. Ek het nooit geweet dis so lekker om te leer saam met Clara klets met 'n bloedrooi fiets. Maya verdwaal. Maya was 6 jaar oud en het haar pink skoene aangetrek vir 'n uitstappie saam met mamma na die groot winkelsentrum. Daar was liggies, musiek en winkels vol speelgoed, klere en 'n roomhuis. Maya het mamma se hand vasgehou soos altyd. Maar toe hulle by die speelgoedwinkel kom, het Maya iets blinks gesien. 'n Eenhoring met vlerke. Sy het haar hand losgemaak en nader gestap. Net vir 'n oomblik, het sy gedink. Toe sy omdraai, was mamma weg. Maya se hart het vinnig begin klop. Die winkelsentrum het skielik groot en raserig gevoel. Sy het nie geweet watter kant toe nie. Maar toe onthou sy wat mamma haar geleer het. As jy verdwaal, bly waar jy is en vra vir hulp. Maya het diep asem gehaal. Sy het na die naaste winkel gestap en vir die tannie agter die toonbank gesê: "Ek het my mamma verloor. Kan tannie my help asseblief?" Die tannie het geglimlag. "Jy het baie slim opgetree, Maya. Kom ons roep vir sekuriteit." Binne 'n paar minute het 'n sekuriteitsman gekom met 'n radio. Hy het vir Maya gevra wat haar mamma aan het en Maya het mooi verduidelik. 'n Blou rok met blommetjies en 'n groot handsak. Hulle het haar na die sekuriteitskantoor geneem en daar het mamma al klaar gewag, haar oë vol trane en haar arms wyd oop. "Ek is so trots op jou," het mamma gesê. "Jy het presies gedoen wat ons geoefen het." Maya het geglimlag. Sy het haar eenhoring vasgehou en geweet, as jy verdwaal, moenie hardloop of wegkruip nie. Bly kalm, vra vir hulp en vertrou dat iemand jou sal help om weer veilig te wees. Gaan vra gewoonlik 'n mamma wat kinders het wat naby is. Wees altyd veilig en bly altyd naby mamma en pappa wanneer jy in die winkelsentrums is.